Gister kon ons weer die goeie nuus, die beste nuus ooit bevestig, dat God daardie geestelike skisma wat in die tuin van Eden tussen hom en die mens ontstaan het, in Jesus Christus se versoeningswerk kom ongedaan maak het. Paulus skryf dat God die vyandskap kom kanselleer het, kom vervang het met vrede, ewige vrede wat van hom afkom en vanuit hom kom. En dit het teen 'n onberekenbare dierprys gekom. Hy skryf in Kolossense 1 daarvan vers 20 af, deur die bloed van sy seun aan die kruis het God die vrede herstel. Deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. God het ook julle met homself versoen. In die lewende Bybel klink vers 20 so, God wou alles wat hy gemaak het, alles wat op aarde en in die hemel is, weer in die regte verhouding met homself bring. Dit kon alleen gebeur nadat God vrede gebring het deur die bloed van Christus wat op die kruis gesterf het. En dan skryf Paulus hierdie groot geloofswaarheid in vers 21. Nou het God ook julle met homself versoen deurdat sy seun as mens gesterwe het om julle heilig, sonder smet en onberispelik voor hom te stel. Hierdie drietal eienskappe, as ons dit so kan noem, noem Paulus ons as God se kinders is in sy oë in die eerste plek heilig, met ander woorde sy eiendom, spesiaal vir hom bymekaar gemaak. In die tweede plek sê hy, ons is vir God sonder smet, sonder vlek of fout in God se oë. En derdens, God sien ons onberispelik, sonder enige blaam of enige moontlike aanklag teen ons. En ons is dit in Christus. Dit het ons deel geword by ons wedergeboorte, toe ons uit God gebore is, in sy familie ingebore is. Christus Jesus het dit 100% alles vir ons gedoen. Dit is die genade en dit is die goeie nuus. Wat God nou van ons vra, is om so te leef, om soos properse koningskinders te dink, te praat, te leef en op te tree. God wil hê ons moet hom terug lief hê. En ons doen dit deur sy heiliges te wees, sy eiendomsvolk, en deur met sy Heilige Gees in ons saam te werk, om die beheer aan die Gees oor te gee. In Efesiërs 5 vers 1 in die Nuwe Testament vertaling lees ek, wees nabootsers van God. As sy geliefde kinders moet julle net doen wat hy doen. Loop in liefde, leef in liefde. Julle moet ander lief hê soos wat Christus ons lief gehad het. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat deur u kruisdood en deur u opstanding het u ons met God versoen, met u self versoen. En sien u ons nou heilig, sonder fout en sonder blaam. Dankie dat ons niks daarvan hoef te probeer verdien nie, maar dat ons kan rus in die waarheid dat u dit vir ons verdien het. Dankie vir die onbeskryflike voorreg om 'n koningskind te mag wees, om 'n kind van God te mag wees. O Heilige Gees, neem volle beheer en lei my en leer my om te loop in liefde en te leef in liefde. Amen.